Hallo Gert, jy's Gert Meyering van BVI Consulting Engineers en dis julle wat die reservoir nou hierso bou in Calvinia. Wil jy nie vir ons 'n bietjie vertel hoe ver is die reservoir en hoekom was dit nodig nie? Goeiemôre, Elsa. Ja, baie dankie vir die geleentheid. Die reservoir is gebou nie om die dorp se opgaarvermoë te verhoog. Tipies het 'n dorp nie so in die orde van 48 uur se stoorvermoë nodig. En toe ons die studies gedoen het nie in 2019 was 'n deel wat onder dit. En natuurlik projekteer ons mos nou vorentoe ook. So hopelik sal die bykomende kapasiteit vir ons vir die volgende 15 jaar voldoende wees. Maar hierdie is 'n lang proses, né? Julle het begin om boorgate te ontwikkel. Ja, ongelukkig is dit 'n lang proses om die befondsing te ontsluit. Maar tipies net begin dit nie as daar 'n behoefte ontstaan in 'n dorp wanneer weet die watertekorte nie kronies begin raak. En dan kom doen ons 'n studie en gewoonlik nie 'n uitvoerbaarheidsstudie om te kyk of die probleem tegnies moontlik opgelos kan word. En dit word dan gevolg deur wat ons noem 'n implementeergereedstudie waar al die wetlike aspekte soos die omgewingsake, die omgewingsimpakstudies, die waterlisensie aansoeke en die padverlofregte nie om toestemmings te verkry by eienaars ensovoorts afgehandel word. En dan word daardie aansoeke ingedien by die departement waterwese en hopelik ontsluit dit dan befondsing vir die projek. Hoeveel het hierdie projek tot nou toe gekos? Hierdie projek gaan 'n totale kontrakwaarde hê van 231 miljoen rand. Sjoe. En ja, dis 'n redelike mond vol en dis waarskynlik een van die groter projekte wat al aan Handam uitgevoer is. En nou is hier 6 boorgate en 3 reservoirs. Ja, net 'n korreksie. As ons hier voltooi het nie, dan sal die hand of Calvinia sal dan 4 boorgatvelde hê. Die ou boorgatveld nie wat van hulle praat van Dion Vlok se boorgat aan die ooste kant af kom wat in 1996 ontwikkel is. Hy is nog aktief en aan die gang. En dan is daar ons suidelike boorgatveld wat nou nie ontwikkel is wat van die Ceres Karoo-pad se kant af kom en dan het ons 'n noordwestelike boorgatveld wat van die Loeriesfonteinpad se kant af aankom. En al daardie water word dan nou versamel nie by die versuiweringswerke in Calvinia, gesuiwer en aan die dorp voorsien vir drinkwater. En wanneer gaan die projek heeltemal voltooi wees? Op die oomblik nee, is ons baie na 80% voltooi. Wat basies oorbly die meeste van die groot konstruksiewerk soos die pypleidings, die ontwikkelings van die boorgate en die konstruksie van die reservoir is afgehandel. Maar die toetswerk nee, om seker te maak alles is 100% het nou in aanvang geneem, so ons hoop nie so teen middel November is die projek voltooi. Wow. En dan is die kans dat Calvinia gaan sit sonder water heel wat minder. Ja, ek glo as alles realiseer soos dit moet en ek glo dit sal, dan hoort Calvinia se waterbehoefte nie vir die volgende 15 jaar aangespreek te wees. Dis wonderlike nuus. Baie dankie. Jy is welkom.